Ope hartchirurgie is moeilik om in die regte wêreld te beoefen en vlieëniers kan nie uit hul foute in die lug leer nie. Daar is egter wel 'n paar scenario's waar virtuele werklikheid regtig moeilike probleme kan oplos, maar die tegnologie het egter wel sy perke. Dit is die gevolgtrekking van 'n oorsig van eksperimentele navorsing oor VR, gepubliseer in die tydskrif Nature Human Behaviour. Virtuele werklikheid is nie vir alles en almal bedoel nie, sê Jeremy Bailenson, die hoofskrywer en direkteur van Stanford se Virtual Human Interaction Lab. Volgens Bailenson is VR as medium baie intens, aangesien dit die werklike wêreld blokkeer en gebruikers ongemaklik kan maak of selfs simulatorsiekte, 'n tipe bewegingssiekte, kan laat ervaar. Terwyl maatskappye soos Meta en Apple groot in die tegnologie belê het en hul hoop plaas op wye aanvaarding deur verbruikers, toon die bevindinge van die oorsig dat dit beter in kort dosisse gebruik word, minute, nie ure nie, in slegs vir sekere dinge. Die navorsers beveel aan om VR te hou vir wat hulle beskryf as DICE ervarings. Dit is dit wat gevaarlik, onmoontlik, teenproduktief of duur sou wees as dit in die werklike lewe gedoen sou word. Een van die voorbeelde van wat om te doen en ook nie te doen nie in VR soos bevind uit die oorsig se 5 kernbevindinge is om na wonderlike of persoonlik uitdagende plekke te reis. Die visuele aard van VR leen hom goed tot ervarings waar ek was daar regtig saak maak. Sommige sielkundiges gebruik selfs VR in blootstellingsterapie, wat mense toelaat om iets wat hulle vrees in die gesig te staar terwyl hulle fisies veilig is. Een studie het bevind dat mense wat met VR behandel is vir vrees om te vlieg, 3 jaar later nog geen terugkeer van hul simptome gehad het nie. VR se waarde vervaag egter as die omgewing nie regtig traumaties is nie. Dink bo op die Eiffeltoring. Terwyl daar tydens die pandemie hoop was dat mense hulle tot VR sou wend vir meer boeiende vergaderings, het daardie idee egter nooit posgevat nie. Erongo Med is a leading distributor, working in partnership with NewMed and WestMed to meet the comprehensive needs of the Namibian healthcare sector.